Ooh. Hier onder deur. Jol, laat ons hom. Gelukkig is hier nou geen ankertou hier agter wat ons plan nie. Groot dat julle. Ja. Groot dat julle join is. Ja. Jessie. Dis die tweede een vir die dag, né? Ja, vang 'n groot bek gele op die rysmuurtjies. Wat 'n mooi vis. Dis geen wonder hy spring so net, Gina. Ja. Kyk, daar is dan seker een van die mooiste visse wat jy ooit kan kry. Kykie, en kom ek net vir julle verduidelik gou. Ek dink vir die mense daar buite wat nou nie dit altyd weet nie. As julle kan sien, hierdie geelvis, die groot bekgele, sy oë sit baie hoog op sy kop. Die rede daarvoor is hy is gewoonlik jag hy op, met ander woorde hy is 'n jagter, en dis hoekom sy oë daar sit. 'n Klein bekgeletjie, sy oë sit meer aan die kant van sy kop, en julle sal sien daai ou se kop is baie platter bo. So dis hoe jy nou die groot bekgele sal uitken, en natuurlik is sy bekkie ook heel wat groter, maar kom ons sit hierdie ou terug, want ek wil glad nie hy moet op hierdie bodem val nie.